Skydive for Rhino is begin door een paar mensen wat in een kantoorkie gesit het, en hulle allemaal werk voor African Conservation Trust en hulle het koppe gekrap en gedink, wat kan ons doen as 'n organisatie om die hele renoster dilemma tot die aandacht van Suid-Afrika te brengen. En hulle het verlede jaar met die Skydive project begin en dit het so groot gegroeid dat hierdie jaar hulle besluit het om te mik vir 10 miljoen rand reg oor die land en meer as 400 Suid-Afrikaners uit te daag om iets te doen wat vreesloos is en baie suksesvol tot vandaag die 250 al gekry het om te commit. I'm hoping that both the Rhino and I survive this event. Ek kan nie glo ek gaan nou uit 'n vliegtuig spring nie. Ek is vreesbevange, maar as 'n gewone mens is daar maar min maniere hoe ek 'n verskil kan maak teen die sinnelose renoster stropery. Hierdie een is vir die renoster. And we are way past the point of any return or refund. Let's go skydive! Are you ready? Up in the air now for the Skydive for Rhinos campaign, we have Faye Peters from 5050 doing a tandem skydive for the Skydive for Rhinos campaign at Skydive Rustenburg. Yeehaw! Go Faye! We can hear you screaming from down here. Legs up for landing, legs up! Welcome to skydiving. What we wouldn't do for rhinos, eh? Yeah. Dit was 'n ongelooflike ervaring. Wat dit so spesiaal gemaak het, is die deelname van soveel mense wat bymekaar kom met 'n gemeenskaplike doel om veiliger areas vir Suid-Afrikaanse renosters te skep.